soos 'n fontein vloei. Vrede wat my hart vul soos 'n rivier, en geduld wat wag op die tyd alleen. Vriendelikheid wat ander dra, goedheid wat uit uw hart vloei, geloof wat nooit wankel nie, en sagmoedigheid wat die lig wys. Selfbeheersing wat die vlees stil maak, 'n gees wat altyd na jy luister. Teen sulke dinge is daar geen wet nie, want die gees bring lewe, die gees bring vryheid. O Vader, ek prys u naam. Laat my wandel in die gees, nie my eie begeertes nie, maar u wil alleen. Seën my met wysheid, seën my met lig. Die Gees lei ons in waarheid, die Gees herinner ons aan u woord. Die Gees leer ons om u lief te hê en om u geboei te behou. Die Gees gee krag in swakheid, die Gees bring troos in pyn. Die Gees gee hoop in donker dae en wys die pad van regverdigheid. Die Gees leer ons om te bid met sugte wat nie uitspreekbaar is nie. Die Gees getuig dat ons die kinders is en roep uit, Abba, Vader. O Vader, ek prys u naam. Laat my wandel in uw gees, nie my eie begeertes nie, maar u wil alleen. Seën my met wysheid, seën my met lig. Die Gees gee wysheid nie van mense nie, die Gees gee insig nie van hierdie wêreld nie. Die Gees openbaar die verborgenhede van u hart en wys ons die weg na lewe. Die Gees maak ons tempels heilig, die Gees seël ons vir die dag van verlossing. Die Gees laat die dorstige drink, die Gees laat die hongerige eet. Die Gees is olie in ons lampe, lig vir die nag, oop vir die dag. Ek vra nie goud, ek vra nie rykdom, ek soek nie eer van mense nie. Ek vra net u Gees, u wysheid, u insig, want u is my lewe, u is my alles. O Vader, ek prys u naam. Laat my wandel in u Gees, nie my eie begeertes nie, maar u wil alleen. Seën my met wysheid, seën my met lig. Vrag van die Gees, vul my lewe. Liefde, vreugde, vrede, laat dit vloei. O Vader, ek wandel in die lig, tot in ewigheid, tot in ewigheid. Listen to playlists based on your mood on the YouTube Music app. Ja, we zien die skepper van alles, geen ander almachtige wel bestaan nie. Hy het die hemel en die aarde gemaak. Hy is die ewige, ons Vader. Exodus 3 vers 14 tot 15 sê, en Vader het aan Moses gesê, ek is wat ek is, verder
het hy gesê. So moet jy aan die kinders van Israel sê, het my na julle gestuur, verder het Vader aan Moses gesê. So moet jy aan die kinders van Israel sê. Môre almal. Welkom. Skus, ek het 'n prentjie. Ek het 'n ding probeer doen as my skrif agterste voor, so toe maar, né? Nee, as ons na hom kyk is hy reg. Wys dit sien julle hom reg want hy's onderste bo. Hallo Annelie. Hallo Annelie. Hallo julle. Hoe gaan dit vir julle vandag? Leo. Gaan dit met jou Annelie? Baie goed en met julle? Goed, dankie. Lyk vir julle kan kry daar. Dis ysig. Dit is ek dink ek weet nie eers hoe warm of koud is dit nie, maar dis in die huis, maar ek voel half nie, weet jy wat, ek wil net nog warmer aantrek. Ja, ons is in spaghetti straps en shorts en ons probeer net afkoelie, so fans aan. Ja, dis Bring waar. dit vir my. Shalom Lily. Hallo almal wat hier is, Ronnie, Rovey, die Miss Action Tel. Hallo almal. Okay, julle, ons gaan maar so lank begin. Onthou ek rekord hierdie vir ons YouTube channel, bring jou lampie. En ek transcribe. So daar sal skrif onderop wees op die skerm as julle nie die klank wil aansit nie. As julle laat ander moet luister soos ek met 'n kleintjie wat slaap. Hallo Tannie Annelien. So, okay, so vandag se onderwerp is vrugte van die gees op aandrang van naaspreek. So ons gaan vandag net 'n bietjie die verskillende aspekte van dit bespreek. Ek het gedink ek begin dalk net vir ons eers met die skrif uit Levitikus en dit is Sabbat en ons moet maar seker maak okay Lily, ons sal nou kyk daar. Ons wil net eers 'n bietjie deur die Torah lees of een van die wette lees en dan ek lees vir julle sommer hierso uit Levitikus 26 vers 1 tot 6. Dit is nou die seëninge vir gehoorsaamheid. Julle mag vir julle geen afgode maak nie en 'n gesneede beeld of 'n klippilaar mag julle vir julle nie oprig nie. En 'n steen met beeldewerk in julle land nie opstel om julle daarby neer te buig nie, want ek is Jahwe julle God. My sabbate moet julle hou en my heiligdom ontdien. Ek is Jahwe. As julle my insettinge wandel en my gebooie hou en dit doen, sal ek julle reëns gee op die regte tyd en die land sal sy opbrengs gee en die bome van die veld sal hulle vrugte gee. En die dorstyd sal vir julle aanhou tot die druiweoes en die druiweoes sal aanhou tot die saaityd en julle sal julle brood volop eet en veilig in julle land woon. Ook sal ek vrede gee in die land sodat julle sal lê en rus sonder dat iemand julle skrik maak. Ek sal die wilde diere uit die land verdwyn en geen swaard sal deur julle land trek nie. So hier is ook baie profeties. Jy weet, dit is 'n tweesnydende swaard. Dit is fisies, maar ook geestelik. So hier waar dit sê, die reëns op die regte tyd is die blessings van Vader en die gifts van die Spirit. Maar ook sal hy die land die opbrengste gee, so die bome van die veld sal hulle vrugte gee. So ons sal ons vrugte dra in die regte tyd, soos ons moet. Ons sal goeie vrugte dra wanneer ons Vader se wette volg. Lily sê, hierso een van die sissies het gevra hoe om die message opsies te gebruik. Is sy in nou? Wie het laas gevra? Was dit Chantal? Is sy reeds in die boodskap? Ag, ek bedoel in die meeting, in die boodskap. Môre julle, nee, dit was nie ek nie, hoor. Okay, nee, Nicolas sê so dit was Juanita gewees. Okay, ons sal maar aanhou en kyk as sy ons join, is sy in al. Ek kan nou nie sien wie's almal hier nie. Eens kyk. Nee, Juanita is nog nie in nie. Okay. Nee, dis okay. Dan as sy join dan sal ons vir haar verduidelik. Okay, so ek het daai nou met dit begin dat julle net kan weet, basically dat as ons Vader se wette volg, sal die vrugte van die Gees begin volg natuurlik. Nou, ons moet partykeer 'n bietjie pruning self doen. Partykeer spring jy in en doen die pruning.
En dit is gewoonlik 'n bietjie our shit, is wat ons van wil hou, of van wat sou wil hê. Maar ja, dan wie ever volgen ons aan Angie, Annelie? Wie van julle wil eers gaan met julle skrif? Ek sal begin, as julle nie omgee nie. Reg. Goed reg. Okay, so dit begin by die vrugte van die Gees in Galasiërs 5 vers 22 tot 23. Maar die vrug van die Gees is liefde, blydskap, vrede, lankmoedigheid, vriendelikheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid en selfbeheersing. Teen sulke dinge is die wet nie. Maar die wat aan Yeshua Mashiach behoort, het die vlees met sy hartstogte en begeerlikhede gekruisig. As ons deur die Gees lewe, laat ons ook deur die Gees wandel. Dan het ek skrif hierso gekry in die Order of the Ancients, hoofstuk 11 vers 1 tot 4. Ekskuus, dis nou in Engels. Ek het nie al die Afrikaanse weergawe nie, maar ek is seker almal van ons verstaan Engels. These are the fruits of the Elohim of the Ruachot, enlightenment whereby a man can perceive the ways of Elohim to walk therein, discernment to know the good from the evil, reverence for the name of Yahweh, and consciousness of the approaching judgments of Elohim, humility, peace, patience, abundant charity, love of righteousness, vision, wisdom, trust, faith, confidence in the power, the Almighty Elohim, knowledge, self-mastery, sanctity, pure thoughts, abounding love for all who follow the truth, purity, modesty, and the ability to hide within oneself the secrets of Elohim which one has received. All these things come unto men in this world through communion with the Ruach of truth. All those who walk in the path which is set before them by the Ruach of truth shall receive health in their navel and marrow in their bones, and shall find wisdom and hidden treasures of knowledge. These shall inherit eternal lives, even the continuation of the seeds forever and ever, worlds without end. Eternal shall be their blessings, and everlasting their joy in the realms of glory. For they shall be crowned with light and glory, and shall dwell in everlasting burnings in the presence of our Elohim. En ek dink net so 'n bietjie van 'n break-up gedoen, of 'n breakdown altens. As ons net gaan na die eerste vrug van dit, is dit liefde. In 2 Johannes 1 vers 6. En dit is die liefde, dat ons wandel volgens sy gebooie. Dit is die gebod, soos julle van die begin af gehoor het, dat julle daarin moet wandel. 1 Johannes 5 vers 3 tot 5. Want dit is die liefde tot Yahweh, dat ons sy gebooie bewaar, en sy gebooie is nie swaar nie. Want alles wat uit Yahweh gebore is, oorwin die wêreld. En dit is die oorwinning wat die wêreld oorwin het, naamlik ons geloof. Wie anders is dit wat die wêreld oorwin het as hy wat glo dat Yeshua die seun van Yahweh is? Daarom, Deuteronomium 6 vers 5, daarom moet jy Yahweh jou Elohim lief hê, met jou hele hart, met jou hele siel, en met al jou krag. Levitikus 9 vers 18, jy mag nie wraakgierig of haatdraand teenoor die kinders van jou volk wees nie, maar jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Ek is Yahweh. Deesdae sien 'n mens baie, veral op TikTok waar mense mekaar verskriklik uit mekaar haal. En my skoonma het my gister iets baie interessant gewys. En die Christene wat, ek is nie op Facebook nie, so sy het dit op Facebook gesien, wat nou blykbaar 'n ding begin het van die wat glo soos ons glo. Ek ken nie die hele storie nie, soos ek sê, ek het dit nie anders gelees nie, my skoonma het my vertel. En dan dink ek by myself, dis baie vreemd hoe hulle nie enige ander gelowe wil aanval en regstel en so woes is met hulle nie, want ek meen as jy kyk na al die ander gelowe wat daar is en sataniste en alles, maar dit is tog die wat glo soos wat ons glo wat aangeval word. Maar ons weet dat dit gaan begin. Ek dink dit is genoeg vir ons om oor te bekommer te wees. Ons moet mekaar oppas en mekaar lief hê. En ja, ek dink ons het meer as genoeg teen ons is nie nog nodig om onder mekaar teen mekaar te draai nie. Dan in Tobit 4 vers 15, do to no one what you yourself hate. Sirach 25 vers 1, 3 dinge het my siel begeer, en hulle is die beste voor Elohim,
en mens, die broederskap van broers en die vriendskap van vriende, en 'n man en 'n vrou wat volkome by mekaar pas. Julle met my stop as julle iets het om by te sit, want dan gaan nou net aangaan, as julle nie omgee nie. Blydskap, Psalm 16 vers 11. U sal my die pad van die lewe bekend maak. Versadiging van vreugde is voor die aangesig lieflikhede in die regterhand vir ewig. Nehemia 8 vers 11. Verder het hy vir hulle gesê, gaan, eet lekker spys en drink soet dranke en stuur porsies aan hulle vir wie niks berei is. Want hierdie dag is heilig aan ons Jahwe. Wees nou nie bedroef nie, want die blydskap in Jahwe, dit is julle beskutting. Jesaja 12 vers 2 tot 3. Ja, Jahwe is my heil. Ek sal vertrou en nie vrees nie, want Jahwe is my krag en my psalm, en hy het my tot heil geword. En julle sal water skep met vreugde uit die fonteine van heil. Jesaja 55 vers 12. Want met vreugde sal julle uittrek en met vrede gelei word. Die berge en heuwels sal voor julle in gejubel uitbreek en al die bome van die veld en die hande sal van die veld sal hande klap. Psalm 32 vers 10 tot 11. Die goddelose het baie smarte, maar hy wat op Jahwe vertrou, met goedertierenheid sal hy hom omring. Wees bly in Jahwe en juig oor regverdiges en jubel alle opregtes van hart. Dan vrede. Numeri 6 vers 22 tot 27. En Jahwe het met Moshe gespreek en gesê, spreek met Aharon en sy seuns en sê, so moet julle die kinders van Israel seën. Deur vir hulle te sê, Jahwe sal jou seën en jou behoed. Jahwe sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Jahwe sal sy aangesig oor jou verhef en aan jou vrede gee. Moet hulle dan my naam op die kinders van Israel lê en ek sal hulle seën. Jesaja 26 vers 2 tot 4. Maak ook die poorte dat die regverdige nasie kan ingaan, wat die trou bewaar. U sal 'n standvastige gesindheid in volle vrede bewaar, want hulle vertrou op u. Vertrou op Jahwe vir ewig, want in Jahwe is die ewige rots. Jesaja 48 vers 18. Ag as jy maar na my gebooie geluister het, dan sal jou vrede gewees het, soos 'n rivier, en jou geregtigheid, soos die golwe van die see. Psalm 29 vers 11. Jahwe sal sy volk sterkte gee. Jahwe sal sy volk seën met vrede. Psalm 119 vers 165. Die wat u wet liefhet, het groot vrede, en vir hulle is daar geen struikelblok nie. Dit is die een ding wat ek moet sê van dat ons tot die waarheid gekom het, is die feit dat ons, ek en my skoonma praat gereeld daaroor, is die vrede wat 'n mens het, in spite van al die moeilike dinge wat om ons aangaan, en lelike goed wat gebeur met geliefdes, jy kan daai tipe goed hanteer, maar daar's nog steeds 'n vrede wat jy nog nooit voorheen beleef het nie. Amper, ja, dit gaan nou sleg, maar Vader is in beheer, en met daai kom daar 'n rustigheid en 'n kalmte. Dan is ek by lankmoedigheid. Eksodus 34 vers 5 tot 7. Jahwe het neergedaal in die wolk en daar by hom gestaan, en hy het die naam van Jahwe uitgeroep. Toe Jahwe by hom verbygaan, het hy geroep, Jahwe, Jahwe, barmhartige en genadige Elohim, lankmoedig en groot van goedertierenheid en trou. Want die goedertierenheid bewaar vir duisende, wat ongeregtigheid en oortreding en sonde vergewe, maar nooit ongestraf laat bly nie. Wat die ongeregtigheid van die vaders besoek aan die kinders en aan die kindskinders, aan die derde en aan die vierde geslag. Psalm 86 vers 15. Maar u Jahwe is 'n barmhartige en genadige Elohim, lankmoedig en groot van goedertierenheid en trou. Spreuke 14 vers 29. Die lankmoedige is groot van verstand, maar die kortgebondene behaal stoltheid. Spreuke 15 vers 18. 'n driftige man verwek twis, maar die lankmoedige
laat die geskil bedaar. Spreuke 16 vers 32. Die lankmoedige is beter as 'n held, en hy wat sy gees beheers, as een wat 'n stad inneem. Vriendelikheid. Spreuke 22 vers 9. Wie vriendelik is, hy word geseën, omdat hy van sy brood aan die arme gee. Mega 2 vers 7. Mag dit gesê word, o huis van Jakob, sou Jahwe dan ongeduldig wees, of is dit sy dade? Is my woorde nie vriendelik teenoor hom, wat as opregte wandel nie? 1 Korintiërs 13 vers 4. Die liefde is lankmoedig en vriendelik. Die liefde is nie jaloers nie. Die liefde praat nie groot nie, is nie opgeblaase nie. Efesiërs 4 vers 32. Maar wees vriendelik en vol ontferming teenoor mekaar. Vergeef mekaar, soos Jahwe ook en Yeshua Mashiach julle vergewe het. 2 Timoteus 2 vers 24. En 'n diensknegt van Jahwe moenie twis nie, maar vriendelik wees teenoor almal, bekwaam om te onderrig en een wat kwaad kan verdra. Timoteus 3 vers 2. Ek het nou nie gesê wat se 1 of 2 nie. Om niemand te belaster nie strydlustig te wees nie, vriendelik te wees en aan alle mense alle sagmoedigheid te bewys. Opregte 3 vers 17. Maar die wysheid van bo is ten eerste rein, die vrede liewend, vriendelik, gesaglik, vol barmhartigheid en goeie vrugte, onpartydig en ongeveins. 1 Petrus 2 vers 18. Diensknegte, wees julle Here onderdanig met alle vrees, nie alleen aan die wat goed en vriendelik is nie, maar ook aan die wat verkeerd is. Ek moet sê ek is baie skuldig aan dit, dat ek nie altyd baie vriendelik is met die wat met my wil stry oor wat ek glo nie. En tog sê skrif dat dit is nie wat ons moet doen nie. Laat hulle maar gaan, laat hulle sê wat hulle wil. Op die einde van die dag, as ons onsself kan beheer en Vader se lig laat skyn, is dit al wat saak maak. Hulle gaan sê wat hulle gaan sê, of jy nou met hulle stry of nie. 1 Petrus 3 vers 8. En eintlik wees almal eensgesind, medelydend, vol broederliefde en ontferming, vriendelik. En dan is ek hierso by enetjie wat ek nou al gaan soek het in al die skrifte, ek het dit gaan compare in Esod met al die verskillende skrifte wat daar is. En almal kom af op goedheid of goodness. Maar as jy goedheid gaan opsoek in skrif, is dit bietjie interessant. Psalm 14 vers 1 vir die musiekleier, 'n psalm van Dawid. Die dwaas sê in sy hart, daar is geen Elohim nie. Sleg, afskielik, afskuwelik, maak hulle hul dade. Daar is niemand wat goed doen nie. Psalm 14 vers 3. Hulle het almal afgewyk, tesame het hulle ontaard. Daar is niemand wat goed doen, ook nie een nie. Psalm 53 vers 2. Die dwaas sê in sy hart, daar is geen Elohim nie. Hulle het sleg gehandel en hul onreg afskuwelik gemaak. Daar is niemand wat goed doen nie. Psalm 53 vers 4. Hulle het almal afgewyk. Tesame het hulle ontaard. Daar is niemand wat goed doen nie, ook nie een nie. Matteus 19 vers 17. En hy sê vir hom, dis Yeshua, waarom noem jy my goed? Niemand is goed nie, behalwe een, naamlik Jahwe. Maar as jy in die lewe wil ingaan, onderhou die gebooie. Markus 10 vers 18. En Yeshua sê vir hom, waarom noem jy my goed? Niemand is goed nie, behalwe een, naamlik Jahwe. Lukas 18 vers 19. En Yeshua antwoord hom, waarom noem jy my goed? Niemand is goed nie, behalwe een, naamlik Jahwe. Dan gaan ons af hierso na Efesiërs 5 vers 9, want die vrug van die Gees bestaan in alle goedheid en geregtigheid en waarheid. Ek het Sirach 14 vers 20 tot 26. Heilige sê, Baruch is the man who meditates on goodness in wisdom and thinks upon Kodesh matters with his understanding. He who considers his ways in his heart shall also have understanding of his secrets. Go after her as one that follows,
and lie in wait on her ways. He who peers in her windows shall also listen at her doors. He who lodges near her house shall also fasten a peg on her walls. He shall pitch his tent near to her, and shall lodge in the lodgings where goodness is. He shall put his children under his shelter, and lodge under her branches. Sirach 32 vers 13. And for these, Barach, he who made you, and has filled you with his goodness. Whoever reveres Yahweh shall receive his discipline, and those who seek him early shall find favor. He who seeks the law shall be filled with it, but the hypocrite shall stumble over it. Those who revere Yahweh shall find right ruling, and shall kindle righteousness as a light. So die gevolgtrekking wat ek gemaak het, is daai goedheid. Ek het self al hoeveel keer die fout gemaak waar ek gesê het, ag maar, hulle soek sulke goeie mense, of daai persoon is so goed. Ek het self al mense gehoor op het sê, ek is so goed, hoekom gebeur hierdie goed met my? Wanneer skrif vir ons sê dat daar net mooi niemand is wat goed is nie. Yeshua self het gesê, ek is nie goed nie, daar is net een wat goed is. So wat vir my dan sê is dat in plaas van goedheid of goed wees, kan jy goedhartig wees. In die sin van dat jy daarna streef om beter te wees. En dan het ek hierso in die boek van die Netzarim waar Yeshua raad gee oor dit. In Netzarim 9 vers 40. Love your enemies, but not their faults. Love those who hate you, but concede nothing to their wickedness. Give without expectation of return. Then only can you lay claim to goodness and be called a servant of Yahweh. As julle weet van enige ander skrifte, daar's net een wat ek op afgekom het waar daar verwys word na iemand as goed. Dit was Moshe. En dan natuurlik as jy nou kyk na iemand soos Henog, Elia wat net opgevat is in die hemel. En as 'n mens gaan kyk na hulle persoonlikhede, veral iemand soos Moshe, waar dit uiteensit hoe sagmoedig en liefdevol en geduldig hy was. Dit is al daai goed wat in mekaar pas soos legkaartklokkies. Dit is nie net die een ding en dan outomaties val die ander goed in plek nie. Dit is asof 'n mens moet streef om die een te bereik en dan kan jy aangaan om die ander een te bereik en dan eventually maak dit een groot prentjie. Maar wie van ons kry dit reg op 'n daaglikse basis? Miskien vandag kry jy die een reg, môre faal jy met 'n ander een. So dit is 'n konstante oefen om hierdie goeders reg te kry. Okay? Ek is dan nou met getrouheid. Psalm 89 vers 38. Soos die maan sal hy vir ewig vasstaan en die getuie in die hemel is getrou. Spreuke 12 vers 22. Valse lippe is vir Jahwe 'n gruwel, maar hy het 'n welbehae in die wat getrou handel. Hebreërs 3 vers 5. En Moses was wel getrou in sy hele huis as 'n dienaar, om te getuig van wat nog gespreek sou word. Openbaring 2 vers 10. Wees vir niks wat jy sal, vrees vir niks wat jy sal ly nie. Kyk, die duiwel gaan sommige van julle in 'n gevangenis werk, sodat julle op die proef gestel kan word. En julle sal 10 dae lank verdrukking hê. Wees getrou tot die dood toe. En ek sal jou die kroon van die lewe gee. Openbaring 17 vers 14. Hulle sal teen die lam oorlog voer, en die lam sal hulle oorwin, want hy is die meester van die meesters en die koning van die konings, en die wat saam met hom is, geroepe en uitverkore en getrou. Sagmoedigheid. Numeri 12 vers 3. Maar die man Moses was baie sagmoedig, meer as al die mense op die aardbodem. Matteus 11 vers 29. Neem my juk op julle en leer van my, want ek is sagmoedig en nederig van hart, en julle sal rus vind vir julle siele. Matteus 21 vers 5. Sê vir die dogter van Sion, kyk jou koning kom na jou toe, sagmoedig, en hy sit op 'n esel, ja 'n jong esel, die vul van 'n pakdier. Wanneer ons met sagmoedigheid gaan opsoek is Moses en ons Messias gegee as voorbeelde. En as jy die betekenis van die woord gaan opsoek,
kom mens tot die gevolgtrekking dat ons Moses en die Messias nederig, sag en liefdevol was. En dan as ons gaan kyk na die skrif in Deuteronomium 18 vers 18, waar Vader vir Moshe sê, 'n profeet sal ek vir hulle verwek uit die midde van hulle broers, wat soos jy is. En ek sal my woorde in sy mond lê, en hy sal aan hulle sê wat ek hom beveel. So ja, hy was soos hy in die sin van dat hy ook 'n profeet was, maar ek glo ook hier dat dit moontlik bedoel sy persoonlikheid, sy sagtheid, sy liefde. Dan my laaste enetjie en dan sluit ek af met selfbeheersing. 2 Timoteus 1 vers 7. Want Jawe het ons nie 'n gees van vreesagtigheid gegee nie, maar van krag en liefde en selfbeheersing. 2 Petrus 1 vers 6. En by die kennis, die selfbeheersing, by die selfbeheersing, die lydsaamheid, by die lydsaamheid, die godsvrug. En dan in the Wisdom of Solomon 8 vers 7, and if a man loves righteousness, her works are good, for she teaches self-control and insight, righteousness and endurance, of which there is naught more profitable than men may have in their life. En dit is wat ek vandag vir julle te sê het. Dis pragtig, baie mooi. Soos ek gesien daar, die Angie is elkeen gaan vat en hom mooi opgedeel met skrifte wat hom mooi verduidelik vir ons. Ek sal ook, ons sal weer soos laasweek ons notas met julle deel op die Dogters van Sion groepie. Jy weet daai 1 Timoteus skrif wat sê, Vader het ons nie 'n gees van vrees gegee nie. Dis een van my go-to skrifte as 'n mamma wat honderde vrese elke dag in my hart het. Party van hulle is of sound mind, party van hulle is nie of sound mind nie, want ons partykeer hier goed wat oppop, en dan het ons die worst case scenario's wat in ons koppies aangaan. En dan post ons dit op, en dan dink ons, wat gaan ek doen as dit gebeur, en dit gaan my reaksies, en dan gaan gou daai en bel, dan het ons hierdie hele storie aan die gang, dat het nog nie gebeur nie, en dit gebeur met my gewoonlik net so voor ek in die slaap moet raak, wanneer die kop moet afsit, dan begin hierdie scenario's in my kop speel. Dit is een van die go-to verse vir my, wat ek sal opsê in my kop, om daai gees van vrees weg te jaag. En te sê, jou het my nie 'n gees van vrees gegee nie. Sound mind is partykeer nie altyd by 'n moeg mamma, dis nie altyd daarby help, daai oomblik nie, jy moet letterlik daai gees wat jou vreesvol maak, en al hierdie fanciful goed in jou kop inbring wegjaag, met skrif, met sound doctrine. En daai is beslis een van my go-to skrifte wat ek gereeld sê. Nou wil ek ook net vir julle add, Nadia het nie 'n gedaanteverwisseling gehad nie. Annelies kon net in vir ons die week, want Nadia moes ietsie gaan doen het die week wat ongelukkig nou nie kon verskuif geword het, nie. So, dankie Annelie dat jy instaan vir ons. Ek like om 2 of 3 witnesses op 'n subject te hê. Ek wil nie minder as 3 sissies hier op hê, nie. Ek het vir Leo gesê, sy moet dit net watch, volgende keer moet sy instaan. Maar nou ja, sy maak asof sy my nie hoor nie. Nee. Annelie, as jy reg is, dan kan jy volgende inspring met jou skrifte. Okay, 100%. Wat ek hier het is net skrifte en ek sal hier en daar miskien ietsie sê. Vrugte van die gees, maar ons het ook vrugte van die vlees. En ek dink soms verwar mense die vrugte van die gees en die vlees. Die vrugte van die vlees is natuurlik die vrugte wat swak vrugte is, né? Vrugte van die gees, Galasiërs 5 vers 16 tot 17. Wat ek bedoel is dit, laat julle lewe steeds deur die gees van Jahwe beheers word, dan sal julle nooit soeg voor begeertes van julle sondige natuur nie. Wat ons sondige natuur begeer, is in stryd met die wil van die gees. En die gees wil is in stryd met wat ons sondige natuur begeer. Hierdie twee staan lynreg teenoor mekaar en daarom kan julle nie doen wat julle graag wil nie. Galasiërs 19 vers 21. Die praktyke van die sondige natuur is algemeen bekend. Onsedelikheid, onreinheid, losbandigheid, afgodsdiens, rissies, verdeeldheid, skering, afguns, dronkenskap, uitspattigheid en al dergelike dinge. Ek waarsku julle, soos ek julle al vroeër gewaarsku het, wie om aan sulke dinge skuldig maak,
sal nie die koninkryk van Jahwe as erfenis verkry nie. En ek wou aanvanklik gegaan het en elke ding gaan opsoek het in skrifte en dit het regtig waar nie 'n goeie gevoel vir my gelos nie. En ek het dit daar gelaat. En lees ons 1 Petrus 4 vers 3 tot 5. Want dit is genoeg dat ons die afgelope lewenstyd die wil van die heiden volbring, deur te wandel in ongebondenheid, begeerlikheid, dronkenskap, brassery, drinkpartye en ongeoorlode afgoderry. Daarom vind hulle dit vreemd as julle nie saam met hulle loop nie, in dieselfde uitgang van losbandigheid nie, en hulle laster. Hulle sal rekenskap gee aan hom wat gereed staan om die lewende en die dode te oordeel. Efesiërs 4 vers 30 tot 32. En bedroef nie die Heilige Gees van Jahwe nie, deur wie julle verseël is tot die dag van verlossing. Alle bitterheid en woede en toorn en geskreeu en lastering moet van julle verwyder word, saam met alle boosheid. Maar wees vriendelik en vol ontferming teenoor mekaar, vergeef mekaar, soos Jahwe ook Yeshua vergewe het, soos Jahwe ook in Yeshua ons vergewe het. Dan as ek oorgaan na liefde toe, het ek 1 Johannes 4 vers 8 tot 9. Hy wat nie lief het nie, het nie Jahwe geken nie, want Jahwe is liefde. Hierin is die liefde van Jahwe tot ons geopenbaar, dat Jahwe sy enigstgeborene seun in die wêreld gestuur het, sodat ons deur hom kan lewe. In blydskap het ek 2 Korintiërs 7 vers 12 en 13. Al het ek ook aan julle geskrywe, dan was daar ter wille van hom wat onreg gedoen het nie, of ter wille van hom wat onreg gelei het nie, maar dat ons ywer vir julle aan julle duidelik kan word voor Jahwe. En ek het dit vers 13 nie van my rekenaar afkry. Ek het hom nie neergeskryf nie. Daarom is ons getroos, en behalwe dat ons getroos is, was ons nog meer verbly oor die blydskap van Titus, omdat sy gees deur hulle almal verwek is. Want ek vrede, Hebreërs 12 vers 14. Jaag die vrede na met almal en met die heiligmaking waarsonder niemand die Here sal sien nie. Kolossense 3 vers 15. En laat die vrede van Jahwe, waartoe ook al julle in die liggaam geroep is, in julle harte heers en wees dankbaar. Lankmoedigheid, 2 Petrus 13 vers 14. En ag die lankmoedigheid van ons Here as saligheid, soos die geliefde broeder Paulus ook met wysheid wat aan hom gegee is, aan julle geskryf is. Dan het ek Sefanja 2 vers 3. Soek die Here, o alle uitmoedige en van land, wat sy orderinge hou. Soek geregtigheid, soek ootmoedigheid. Miskien sal julle verborge bly op die dag van die troon van die Here. Vriendelikheid, Efesiërs 4 vers 32. Maar wees vriendelik en vol ontferming teenoor mekaar, vergeef mekaar, soos Jahwe ook Yeshua in julle vergewe het. Want ek Filippense 4 vers 5. Laat julle vriendelikheid aan alle mense bekend word. Die Here is naby. Goedheid, Galasiërs 6 vers 10. Laat ons dan, terwyl ons geleentheid het, aan almal goed doen, maar die meeste aan die huisgenote van geloof. Hebreërs 10 vers 23 tot 24. Laat ons die belydenis van hoop onwankelbaar vashou, want hy wat in beloof is getrou, en laat ons op mekaar ag gee om tot liefde en goeie werke aan te spoor. Getrouheid, Spreuke 11 vers 13. Die wat met kwaadsprekery omgaan, maak 'n geheim openbaar, maar hy wat betroubaar is, van gees bedek 'n saak. Lukas 16 vers 10. Hy wat getrou is in die minste, is ook in die groote getrou, en hy wat onregverdig is in die minste, is ook in die groote onregverdig. Dan is ek by sagmoedigheid, Kolossense 3 vers 12. Beklee julle dan as uitverkorenes van Jahwe, heiliges en geliefdes, met innerlike ontferming, goedertierheid, nederigheid, sagmoedigheid, lankmoedigheid. Titus 3 vers 2, om niemand te belaster nie,
nie strydlustig te wees nie, vriendelik te wees en alle mense alle sagmoedigheid te bewys. Selfbeheersing. Hierdie was moeilik. Titus 3 vers 1. Herinner hulle daaraan om onderdanig te wees aan die owerhede en magte, om gehoorsaam te wees, bereid tot elke goeie werk. Ek dink ons almal voel 'n sekere manier wanneer dit kom by om gehoorsaam te wees teen ons owerhede. En ek voel soms die enigste ding wat ek kan sê rakende dit is daar sekere tyd en 'n plek vir alles. Spreuke 25 vers 28. 'n afgebreekte stad sonder muur, so is 'n man wat sy gees nie kan inhou nie. En dit was my samevatting vir julle vir vandag. Angie, ek is so bly jy het die ander boeke gaan oplees en toe ek jou stukkie sien, toe was ek baie opgewonde. Ek was baie bly om dit te sien. Baie goeie werk en Montiesin ook. Ja, hulle laat my spraakloos, regtig. Baie goeie werk, dames. Dankie vir jou, Annelie. Vader lei ons. Dis altyd vir my amazing wanneer mens begin en jy vra vir Vader se leiding hoe dinge in plek val en begin sin maak vir jou. Goedjies, klein goedjies wat mense nie voorheen raak gesien het nie, word nou ewe skielik baie duidelik. En ek voel met die stappe, die pad wat ons nou stap, dis met alles. Ek meen, hoeveel keer het ons nou al, ek gaan hier nog as 'n voorbeeld gebruik. Elke keer wat ek hier nog lees, is daar iets nuuts. Iets wat ek voorheen nie raak gesien het nie. En ek glo dit is hoe vaar daai precept upon precept, line upon line. Dit is so obvious vir my nou, dat wanneer jy dink jy verstaan dinge nou beter, dan sê Vader, maar wag, kom ek wys jou hou hierdie. Dis elke keer iets nuut, elke keer iets meer amazing. Ja, dit is so, en jy weet, ek sê vir Annelie vanoggend, daai titelstuk is, wat sê, jy moet onderhoorig wees aan die goewerment, of die owerhede wat oor jou aangestel is. Jy weet, ons dink in die tyd toe die Israeliete in ballingskap weggestuur was, Daniël moes gehoorsaam gewees het aan die konings in daai tyd. Hulle kon nie die feeste vier soos hulle wou nie, hulle moes doen wat die owerhede vir hulle gesê het. En dan besef ons is self nog in ballingskap, nee. Daar gaan weer 'n onttrekking wees, daar gaan weer 'n exodus wees, waar ons bymekaar gemaak gaan word. Maar is nog nie nou nie, want ons is nog onder strafgerig. En dan besef jy dat dis moeilik, soos ek sê hier in ons land, maar even in Amerika, ek meen, dinge is maar rof daar ook, dinge is verkeerd daar. En ons weet hier by ons is baie dinge verkeerd. Ons goewerment gaan uit sy pad uit om dinge moeilik te maak vir ons wit mense. En hulle wil ons om elke hoek en draai kniehalter. Maar jy weet, jy dink in jou huis, dis okay om te sê wat jy wil teen hulle. Maar dit is eintlik tog nie. En dit is nie maklik vir ons om daai, ons het laasweek gepraat oor die tong en hoe jy moet bewaar wat jy sê. Ek dink dit was laasweek. En ons moet oppas wat ons kwytraak. En dis teen ons goewermente ook, want daai goewerment is deur Vader opgerig oor ons, as strafgerig. En jy moet in daai straf nog steeds lydsaam en lankmoedig en geduldig en sagmoedig wees. Ja. Die vrugte van die Gees is nie net applicable op in good days nie. Dis meestal applicable wanneer dit moeilik is. Veral onder 'n government wat jou wil afbreek. En ja, ons moet dit maar vinnig besef en dit probeer toepas. Soos Angie sê, eendag is jy goed met een ding en die ander dag dan is jy nou weer dit is 'n struikelblok op 'n ander ding. Ons kan amper nie wen, voel dit partykeer vir ons nie. Maar dit is die sanctification walk wat ons het. Dis om elke dag wanneer jy afsluit te sê, of te besef waarin jy gefaal het vir die dag. En Vader om vergifnis te vra vir dit. En môre net weer te probeer. Want ons is nie perfek nie. Ons is nie goed nie. Soos Angie ook vir ons gelees het, niemand is goed nie. En jy weet, as jy daai stukkie lees, ek gaan net gou terug aan daar wat Annelie gelees het, was in Sefanja. Was dit van die goedheid? Ek dink dit was. Ja, Sefanja 2 vers 3.
Soek Jahwe, o alle ootmoediges van die land, wat sy ordeninge onderhou. Soek geregtigheid, soek ootmoedigheid. Miskien sal julle verborge bly op die dag van die toorn van Jahwe. Nou, enige van ons wat weet wat kom en wat aan die gang is en profesie verstaan, gaan weet hoe belangrik daai vers is vir jou. Want jy wil Vader se beskermende hand oor jou hê, wanneer die alle hel losbars om ons. En daar gee hy vir jou 'n klou hoe jy dit reg kry om daai beskerming te kry, né? Nou by Vader se wette en verordeninge, en dan sal jy moontlik daai straf ontspring. Ek wil nou net gou-gou hierso aangegaan het dan nou met myne. Myne is nou weer 'n bietjie ander tyd op dit. Ons het al voorheen die vyeboom en sy vrugte bespreek, maar ek dink dit nou net 'n pas mooi in hier. So kom ons gaan 'n bietjie in op hom. As ons kyk gou-gou na die verskillende soorte vyebome. Dis nou Engels en Afrikaans gemeng weer julle, ekskuus. Partykeer is die onderwerp of die goed wat jy opsoek in Engels en dan dink jy nou nie om dit oor te vertaal na Afrikaans toe nie, maar ek is seker julle sal verstaan. The common fig tree doesn't need pollination. Fruit develops without fertilization, growing with ease, ideal for home gardens and wildly grown in home gardens. Dan kry jy 'n ander bome, die Capri fig, wat a male tree is. It produces inedible pollen-bearing figs. Houses the fig wasps that pollinate female wasps. So it is nou daai parabytjies, né? So the Smyrna fig requires pollination from the Capri. Fruits drop if not pollinated. Nou dit klink random hierdie, maar hou daai in jou agterkop wat gebeur met hierdie vrug, die Smyrna vrug. As hy nie deur die Capri fig bevrug word nie. Dan kry jy die San Pedro fig. Hy produce 2 crops. Die een is in die spring of in die lente, it develops without pollination. En dan is daar een in laat somer wat pollinasie nodig het deur die fig wasps of die parabytjies. So die Capri fig se bestuivingsproses werk so. Die Capri fig is die manlike boom. Hy dra oneetbare vrugte. Dis baie pitte, hy's droog en hy's nie soet nie, maar binne in daardie vrug leef en broei die vye wesp of parabytjie uit. Die wespie se siklus. So 'n vroulike wespie kruip in by die Capri fig se blommetjies wat binne die vrug sit. En sy lê haar eiers in die manlike Capri fig se blommetjies. Die larwes ontwikkel binne-in en na 'n ruk broei die wesies uit en die mannetjie paar met die wyfie binne in die vyf. So die mannetjie sterf binne in die vyf. Wyfies nou vol styfmeel kruip uit die Capri fig en soek na 'n nuwe vy om binne te klim. Dan vlieg die wyfie 'n baie klein afstand, net 'n paar 100 meter gewoonlik, en soek 'n ander vy. Wanneer sy na die Smyrna of die San Pedro vy vind, probeer sy daar 'n nes maak. Sy kan nie eiers lê nie, want daardie blommetjies is te kort, maar sy laat die styfmeel agter. En daardie styfmeel maak die wyfie blommetjie binne die vrug vrugbaar. En so ontwikkel 'n vol soet eetbare vy. So wanneer ons hierdie dan nou na skrif toe vat, in Deuteronomium 8 vers 7 tot 8 sê dit, want Jahwe jou God bring jou 'n goeie land, 'n land van waterstrome, fonteine en onderaardse riviere, wat in die laagtes en op die berge uitkom. 'n land van koring en gars en wingerdstokke en vyebome en granate, 'n land van olieryke olyfbome en heuning. Hier sien ons dat die vyeboom wat vrug dra as 'n seëning is, goeie bome dra goeie vrugte. Die beloofde land sal vol goeie bome met goeie vrugte wees. En dan in Rigters 9 vers 10 tot 14. Toe sê die bome vir die vyeboom, kom jy, wees koning oor ons. Maar die vyeboom het vir hulle gesê, sal ek my soetigheid en my goeie vrugte opgee en oor die bome gaan swewe. Toe sê die bome vir die wingerdstok, kom jy, wees jy koning oor ons. Maar die wingerdstok het vir hulle gesê, sal ek my mos gee, wat Jahwe en die mense vrolik maak en oor die bome gaan swewe. Toe sê al die bome vir die steektoring, kom, wees jy koning oor ons. Hierdie is nou beeldspraak, né? Vir die ander nasies vir Israel as koning wou saak oor hulle, omdat hulle gesien het Israel is geseën, dit Israel gesê nee. Hoekom sal ons goeie vrugte met julle bedeel? Sê die Messias nie dat ons nie met die semels moet meng nie? Het Jahwe nie ons instruksies gegee om nie ons met ander nasies te meng nie, sodat ons nie saam met hulle afvallig raak en ander gode dien nie. Rigters 9 vers 15 en die steekdoring het vir die bome gesê,
As julle in waarheid my as koning oor julle salf, kom dan, skyn aan my skaduwee. Maar so nie, laat daar dan vuur uitgaan uit die steekdoring en die seders van die Libanon verteer. Jesaja 34 vers 4, and all the hosts of heaven shall be dissolved, and the heavens shall be rolled together as a scroll, and all their hosts shall fall down, as the leaf falls off from the vine, and as a falling fig from a fig tree. Hoekom sal vye nou van bome afval? Is hulle dan nie reg om te eet nie? Is hulle oorryp? Nee, met die smirnofvy, as sy nie bevrug word deur die kaprievy nie, sal sy net afval op die grond. Nie reg om te eet nie, goed vir niks. So dit lyk soos 'n vy, maar daar is niks aan die binnekant aan die gang nie. Dis essensieel 'n dooie vrug. Dit herinner my aan waar die Messias die Fariseërs uitgeskel en gesê het, hulle is soos wit gekalkte grafte, vol dooie bene. In Matteus 23 vers 27 tot 28. Wee julle skrifgeleerdes en Fariseërs, gepeinstes, want julle is net soos gewitte grafte, wat van buite wel fraai lyk, maar van binne vol doodsbene en allerhande onreinheid is. So lyk julle ook van buite vir die mense wel regverdig, maar van binne is julle vol gepeinsdheid en ongeregtigheid. Nou wat het die vrye boom se bevrugting met enigiets te doen? Wel soos julle gehoor het, is daar dood nodig. Deur 'n mannetjie wasp en deur daai dood kom bestuiving vir die wyfie, wat dan die smirnofvy gaan bemes. En so word die vrug ryp, reg om te eet teen laat somer. Net so het ons die Messias nodig gehad om sy lewe vir ons neer te lê, sodat deur sy afsterwe ons met die Vader versoen kan word en sodoende 'n nuwe lewe kan kry en ons vrugte deur ons werke kan wys. Ons weet dat ons werke in Torah gesement moet wees. En Jakobus 1 vers 22 tot 24. En word daders van die woord en nie net hoorders wat julle self bedrieg nie. Want as iemand 'n hoorder van die woord is en nie 'n dader nie, die is soos 'n man wat sy natuurlike gesig in 'n spieël sien. Want hy sien homself, hy gaan weg en vergeet dadelik hoe hy gelyk het. So dis nou ook, jy weet, jy nou die skrif gaan lees, maar jy verstaan dit en jy kan dit nie inneem en onthou nie. En dan loop jy weg en jy vergeet daarvan. Dit kom maar daarop neer, né? Soos om jouself in die spieël te sien en dan te vergeet hoe lyk jy as jy wegloop. Want ons vind ons weerspieëling in die woord, wanneer ons begin groei in die waarheid, dan sal ons begin ons eie gedrag erken, weet wat Vader van ons verwag. So ja, die woord word hierso amper as 'n spieelbeeld van hoe ons moet wees. Ons gedrag moet 'n spieelbeeld wees van wat in die woord staan. En dis maar 'n daily sanctification proses. Dit gaan nie oornag gebeur nie. En ons gaan baie val en trip en foute maak. In Jakobus 1 vers 24 tot 25. Want hy sê, ek het daai gelees. Ekskuus. 25. Maar hy wat diep insien in die volmaakte wet van die wysheid, van die vryheid en daarby bly. Hy sal, omdat hy dit nie vergeetagtig gehoorder is nie, maar 'n dader van die werk, gelukkig wees in wat hy doen. Jakobus 2 vers 14 tot 18 sê, wat baat dit my broers, as iemand sê dat hy die geloof het, maar hy het nie die werke nie. Die geloof kan hom tog nie red nie. As daar nou 'n broeder of suster naak is en aan die daaglikse voedsel gebrek het en een uit jou sou vir hulle sê, gaan heen in vrede, word warm, word versadig, maar julle gee nie vir die liggaam nodig is nie, wat baat dit? Net soos ook die geloof, as dit geen werke het nie, in sigself dood. Maar iemand sal sê, jy het die geloof en die werke. Toon my jou geloof uit jou werke, en ek sal jou uit my werke, my geloof toon. Sien, ons vrugte word geken uit ons dade. Is jy liefdevol? Voorsien jy aan die wat nodig het, volgens jou vermoë? Ons verstaan werke alleen kan ons nie red nie, en daarom het ons die Messias nodig as tussenganger, om vir ons in te staan by Jahweh. So hierso leer ons dat goeie vrugte van die Gees is sagmoedigheid, moedigheid, geduld, al daai goed. Maar wetteloosheid het geen vrugte nie. En as jy die Torah net verkeerd of halfhartig volg, gee dit vir jou slegte vrugte. So kom ons bou dit gou duidelik met skrifgetuienisse. Wetteloosheid wat geen vrugte het nie. In Hosea 9 vers 16. Efraim is verslaan, hulle wortel is opgedroog, hulle kan geen vrug voortbring nie. Wetteloosheid lei tot 'n opgedroogde wortel en geen vrug nie. Johannes 15 vers 6 sê, as iemand nie in my bly nie, word hy uitgegooi soos die loot en verdroog.
So sonder gehoorsaamheid verdroog, weggegooi, is gelyk op geen vrugte. Die verkeerde of vals gehoorsaamheid lei tot slegte vrugte. Jesaja 29 vers 13. Hierdie volk nader my met hulle mond en eer my met die lippe, maar hulle hart hou ver van my af en hulle vrees van my, is 'n geleerde gebod van mense. Mensewette en tradisies is valse aanbidding, wat slegte vrugte teweegbring. Matteus 7 vers 17 tot 18. Net so dra elke goeie boom goeie vrugte, maar 'n slegte boom dra slegte vrugte. 'n Goeie boom kan nie slegte vrugte dra nie en 'n slegte boom kan nie goeie vrugte dra nie. As Torah verkeerd toegepas word of met menslike tradisies vermeng word, verander dit 'n slegte vrugte. Ware gehoorsaamheid gee goeie vrugte, volgens Psalm 1 vers 2 tot 3. Maar sy behaag is in die wet van Jahweh en hy sal wees soos 'n boom wat sy vrugte gee op sy tyd. Gehoorsaamheid in Torah is goeie vrugte. Matteus 7 vers 20 tot 21. Aan hulle vrugte sal julle hulle ken. Nie elkeen wat vir my sê, Here, Here, sal hulle ingaan in die koninkryk nie, maar hy wat die wil doen van my Vader. So ware vrugte doen van Jahweh se wil. Sy wil is die Torah. Galasiërs 5 vers 22 tot 23. Hierdie het ons al reeds gelees, maar ek lees dit weer. Maar die vrug van die Gees is liefde, blydskap, vrede, lankmoedigheid, vriendelikheid, goedheid, geloof, sagmoedigheid en selfbeheersing. Hierdie vrugte kom uit 'n lewe wat in gehoorsaamheid aan Jahweh wandel. So, in Matteus 21 vers 18 tot 19 sê dit vir ons. En vroeg in die môre toe het hy teruggegaan na die stad en hy het honger gehad. En hy sien 'n vyeboom langs die pad, hy gaan daarna toe. Maar hy het niks daaraan gevind nie, as net blare alleen. En hy sê vir hom, laat daar uit jou tot in ewigheid nooit weer vrug kom nie. En onmiddellik het die vyeboom opgedroog. In Markus 11 vers 12 tot 14 sien ons 'n bietjie ander angle van hierdie storie. En die volgende dag, onderwyl hulle na Betanië gaan, het hy honger gehad. En toe hy op afstand 'n vyeboom met blare sien, het hy daarin gegaan in die hoop om iets daarvan te vind. En toe hy daarby kom, vind hy niks as blare nie, want dit was nie die tyd van die vye nie. En Yeshua Spreuke sê vir hom, laat niemand ooit in der ewigheid vir jou vrugte eet. En sy disippels het dit gehoor. So oppas dan, dat wanneer die Messias kom, hy jou nie sonder vrug vind nie. Met net mooi blare op nie. Dit lyk groen en reg, maar sonder vrug nie. Want sê hy nie self vir ons die tekens van die tye. In Matteus 24 vers 1 tot 2 sê hy, en Yeshua het uitgegaan van die tempel vertrek, het sy disippels het nader gekom om hom die geboue van die tempel te wys. En Yeshua sê vir hulle, sien julle al hierdie dinge? Voorwaar ek sê vir julle, sekerlik nie een klip op 'n ander gelaat word nie, wat nie afgebreek sal word nie. Ek lees verder van vers 3 af tot en met 14. En toe hy op die Olyfberg gaan sit het, kom die disippels alleen na hom en sê, vertel ons, wanneer sal hierdie dinge wees? En wat is die teken van die koms en van die volëinding van die wêreld? En Yeshua antwoord te sê vir hulle, pas op dat niemand julle mislei nie, want baie sal onder my naam kom en sê ek is Messias, en hulle sal baie mense mislei. Julle sal hoor van oorloë en gerugte van oorloë. Pas op, moenie verskrik word nie, want alles moet plaasvind. Maar is nog nie die einde nie, want een nasie sal teen die ander opstaan, een koninkryk teen die ander, daar sal hongersnoode wees, pestsiektes en aardbewings op verskillende plekke, maar al hierdie dinge is 'n begin van smarte. Dan sal hulle julle aan verdrukking oorgee en julle doodmaak. Julle sal deur al die nasies gehaat word ter wille van my naam. Dan sal baie tot struikel gebring word en mekaar verraai en mekaar haat. En baie valse profete sal opstaan en baie mense mislei, en omdat die ongeregtigheid vermeerder word, sal die liefde van meeste verkom. Maar wie volhard tot die einde toe, hy sal gered word. En hierdie evangelie van die koninkryk sal verkondig word in die hele wêreld tot 'n getuienis van al die nasies, en dan sal die einde kom. So nou as ons gaan kyk hoeveel Christen kerke daar uiteindelik is, verskillende denominasies, en hoe die boodskap al reg deur die wêreld gegaan het, jy moet Christen word. Ons weet hulle is reg oor die wêreld. Is dit die boodskap wat hiervan gepraat word? Nee, dit is nie. Die waarheid van terugkeer na Jahweh, terugkeer na sy Sabbat heilig, terugkeer na sy wette onderhou, daai waarheid sal die hele wêreld ingaan. En as jy kyk deesdae met TikTok en YouTube en Facebook, al hierdie goeie is hoe die boodskap uitgaan in die hele wêreld in, dan besef jy
dat toe die Christene gepraat het daai tyd in die kerke van, die boodskap moet eers almal bereik. Dit het al. Daar's baie Christene in al die verskillende wêrelde, 8 lande. Maar die waarheid van Vader, van terugkeer na die Torah toe, daai moet nog uitgaan. En wanneer almal gehoor het, jy moet terug daai Torah toe, en dit eider verwerp of aanvaar het, dan kom die einde. En ek dink ons is nogal naby aan dit. As jy kyk hoe die hele social media dit moontlik maak vir ons, om hierdie boodskappe te deel, vinnig en met almal. Ek sluit af met Matteus 24 vers 32 tot 35. En leer van die vyeboom hierdie gelykenis. Wanneer sy tak al sag word en sy blare uitpot, weet julle dat die somer naby is. So weet julle ook, wanneer julle al hierdie dinge sien, dat dit naby is, voor die deur. Voorwaar ek sê vir julle, hierdie geslag sal sekerlik nie verbygaan, voordat al hierdie dinge gebeur het nie. Die hemel en die aarde sal verbygaan, maar my woord sal nooit verbygaan nie. Hy praat van ons is daai geslag, want die vyeboom begin nou weer bot. Ons draai terug na die waarheid. Ons begin die vrug van die Gees dra. Ons begin in die Gees loop, in heiligheid. En elke dag is 'n sanctification proses. So die vyeboom begin bot. Dis hierdie generasie wat Yeshua van gepraat het. Nie die een in daai tyd nie. Die mense wat glo dat die Messias reeds gekom en gegaan het weer, en hierdie is Satan's little season. Daar is nie skriftuurlik nie, en dit pas ook glad nie by die profesie nie. Maar ja, dit was my deel, en ek hoop dit het vir julle sin gemaak en ingepas, soos ek dit al bestem het om in te pas in my koppie. As daar enige vrae is, of bydra van julle af, Dit was baie, baie mooi. Ja, dit is mooi. dankie Ek is julle. altyd so verbaas om te sien hoe die Vader, jy weet, vrugte gebruik, en as jy nou kyk na die vrou, hoe sy gebruik word, selfs in Openbaring, jy weet, om die seun in die wêreld te bring. En dan lees ek hier deur die vrugte van die Gees. En liefde, blydskap, vrede, lankmoedigheid, vriendelikheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid, selfbeheersing, is al die kwaliteite en vrugte van moederskap. En ek wou net dit vir julle sê, want ek dink daar's 'n groot rede hoekom ons as vrou gebruik word in skrif, om die boodskap dan nou voor te dra. Ja. Dit is my so mooi. Baie dankie dat julle so geduldig is met my. Ek praat nie meer Afrikaans nie. Jy doen fyn. Amper glad nie. So lees is bietjie 'n moeilike ding vir my, maar Jy probeer. was 100%. Nee, baie Perfect. mooi. Ja, so, ek weet die girls wou nou vir volgende week al die sout van die offers bespreek het. Ek dink ons kan maar nou ingaan, en sy is 'n bietjie vleisie by die sout. Maar ek dink dis 'n lekker enetjie, en ek dink dit is belangrik, want dit gaan vir ons ook help om te verstaan wanneer die Messias vir ons sê wees sout van die aarde. En as sout verval het, wat gebruik jy om weer te help of reg te maak, wat ook al. Ek dink dis 'n onderwerp. Ek dink dit was Ruwy wat gevra het, sout op die offer is die volgende onderwerp. Okay, so ek weet nie of Nadia terug is volgende week, en of ons vir Annelie weer gebruik, of 'n ander special, dalk doen ons Lily die keer. Ek joke, ons sal vir niemand doen nie. Nee. Man, ek kom julle te terg, maar ek sal nie regtig nie. So, ja, volgende week is dan sout van die aarde of sout op offers. Ons sal nou nog sien hoe lei die Gees ons in watter rigting in, want ons het gedink ons gaan nou net vrugte van die Gees bespreek, maar Vader het ander planne, en dan het ek baie keer maar goed by soos ons aangaan. Ons gaan maar net soos ons lei. Baie dankie julle dat julle saam ons hier ingeskakel het. Baie dankie almal. Dankie julle. Okay, ek gaan weer soos maar gewoonlik net 'n liedjie speel vir ons om jou af te sluit. Sien uit vir die enetjie, ek het al baie daarin gebloer. Dankie vir die mooi lering. Dis 'n plesier, Lily. Dankie julle. Ek sal dan afsluit hierso met 'n lekker liedjie. Natuurlik weer van Hallelujah Voice of Zion, want ek dink nie die liedjies wat Hannah en haar sussie doen
ons skoonsussie, is beskikbaar op YouTube Music nie. En ek gebruik maar meestal YouTube Music, want ek sal aan hierso, ek gaan nou aan ander dinge in. Okay. Ekskuus julle, ek probeer net hierso gou my goeders reg kry. Een van julle iets anders wat julle wil sê terwyl ek hierso my dinge. Nee? Net my regte liedjie kry hierso. En baie frustrerend is dit. Ek gaan ons nou. Okay girls, julle kan lekker luister saam met ons met die liedjie. Ek sal na die liedjie net weer Kobai sê vir almal, kyk of wanneer 'n boodskap hier gekom het of so nie. Maar julle moet 'n geseënde Sabbat hê. Rus lekker en dan gesels ons hierdie week en volgende Sabbat dan doen ons weer dieselfde. Dankie julle. I stand on the word about a Yahweh alone. Clean hands, steady heart, I walk the narrow road. The world tries to pull me, but I won't let go. 'Cause obedience is life, not chains on my soul. When I submit to Yahweh and I resist the devil's scheme, he's got a back up, he can't stand where Yahweh's people be. Demons tremble when we won't bend, when we keep the commandments to the very end. We tread on the serpent, we trample the lie. Satan gets bruised when we walk by the light. Demons tremble under our feet when we obey and we don't retreat. James said even devils believe and they shake. But we don't just know it, we live what we say. Love means we keep it, we guard what he wrote. We don't play religion, we stay on the road. He gave us authority over all the enemy's power, not by our pride, by his name in the hour. Demons tremble when we obey, when we keep the commandments to the very end. We tread on the serpent, we trample the lie. Satan gets bruised when we walk by the light. Demons tremble under our feet when we obey and we don't retreat. Submit and resist, he will flee, he can't coexist. Authority to tread, Satan bruised underfoot. Even demons tremble, so we walk it out, commandment strong. Demons tremble when we obey, when we keep the commandments to the very end. We tread on the serpent, we trample the light. Satan gets bruised when we walk by the light. Demons tremble under our feet when we obey and we don't retreat. Oh, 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 oh.
With the YouTube Music app, you can start a radio station with up to 30 artists. Go ahead, DJ. Hey, dankie sissies. Dit was awesome geweest. Julle moet 'n awesome en geseënde Sabbat verder hê.